Welkom terug by die Groot Ontbyt en ons is hier kom by saam met Jacqueline Venter. Goeiemôre, dame. Goeiemôre, goeiemôre. Hoor jy, op sosiale media vra ons vanmôre, hoe het jy en jou geliefde ontmoet? Oh. Nee? Vertel my 'n bietjie, hoe het jy en Carlo ontmoet? O, dit was oor 'n bottel lekker goed. Hy was baie moeilik, die rooi kop van finance. Niemand wou hom vir geld gaan vra nie en ek was die bemarkingsmeisie wat gegaan het. En toe ek inloop, toe sê ek, "Luister, ek is honger, gee vir my een van daai lekker goed." Hy het so afgekyk, die lekker goed aangegee, die cheque geteken en ek is voort. En van toe af kry jy wat jy wil hê. Nee. Ek hoop eintlik nie so nie. So, julle dink nie so nie, maar julle kry maar altyd wat julle wil hê. Nie so dit werk. Ja, maar oor kos, ja, net so. Hoorie, wat maak ons vandag? Want hier is 'n toebroodjie besigheid met maalvleis en ek, o, oh, dit lyk heerlik. Peer, dis kosbliktyd. Dit is die Kosblik begin kos. van die jaar en ek is hier Skoolkosblik, om jou te werkkosblik. inspireer en jou te help om 'n lekker kosblik te pak vir jou geliefdes. Jy weet, die pad na 'n man se hart toe is mos deur sy maag, nou Peer, en elke kind en almal anders. So dis nou juist my beginpunt, die kosblik hierdie jaar, om seker te maak ek help met vooraf idees sodat jy maklik so 'n lekker kosblik kan maak. Kom ek wys jou wat maak Gaan ons. So ons maak 'n kosblik met 'n maalvleisbroodjie. Ek noem dit sommer die veelsidige maalvleisbroodjie. Nou wat maak dit nou anders is, Peer, die eindproduk is 'n broodjie wat so lyk. En dan het hy 'n sous bo oor. Die maalvleis dingetjie. Die maalvleis Dis nie net 'n dingetjie. patty wat jy maak. Dis nie 'n patty nie. Hierdie ding is so sappig en lekker en jy kan hom gebruik ook nie net in kosblikke nie, maar ook vir aandete. So kom ek wys jou hoe maak jy dit. Dis twee maklike stappe. Peer, my goal hierdie jaar is om 'n smaakmaker te word. En ek hoop jy gaan my kan help. Ek gaan my resep op my Instagram bladsy plaas en julle gaan dit op die Groot Ontbyt sien plaas. En dan volg jy my op Jacqueline Venter en dan wys ek jou hoe word ek 'n smaakmaker met jou hulp hierdie Jacqueline jaar. Venter CK. Nee, JACLIN. CLIN. Daar's hy. Ons moet er begin werk, ons tyd raak min hier. So Okay, hoe go for it. begin ons? Ons gebruik 'n kilogram maalvleis. En ons sit twee eiers by. Jy braai vooraf uie, want hierdie broodjie het moist nodig, maar hy het ook nodig om baie sappig te wees. Onthou jy het dit Gebraaide gesê? eie, wat is daai? Heerlike speserye. Nou die speserye Na is smaak. jou speserye na smaak waarvan jy die meeste hou. Jy weet nou al by nou wat hou ek die meeste van. Ek hou van agurtjies. Dis sy agurtjies. Ek probeer soveel as moontlik geur in hierdie maalvleisbroodjie inkry, want nou gaan jy hom klam maak deur melk by te sit. Klein bietjie melk. En dan dis 80 ml en dan 200 ml broodkrummels Broodkrummels om daai. En dan om daai lekker smaak deur te trek, gewone tomatiesous. Net tomatiesous. Gewone tomatiesous. Jy weet, mengsel van chutney en Jy kan. Peer, jy kan enigiets insit soos altyd. Baie dankie. Kyk Ek hoe gaan was hierdie behulpsaam is jy. Ek gaan jou mis. So nou meng jy hierdie. Dit is nou nogal 'n konsternasie om dit gemeng te kry. Maar nou vra ek jou vir die eindproduk. Wys gou weer vir ons die eindproduk. Nou wys ek julle stap vir stap hoe kom ons nou daarby uit. So die eindproduk, sien julle, het nou so tomatiesous bo-oor en dan is dit ons vleisbroodjie. So hierdie meng jy nou baie baie goed. Goed. Nou gaan ek my hande insit. Kan ek vir jou aangee? Ons Baie dankie. Die beste is met jou hande te werk. As jy nou wil handskoene aansit, is jy welkom. Soos 'n mens 'n frikadel mix op maar meng. Absoluut, dit is presies dieselfde beginsel. Ag, julle huis hom so slim, Peer. Al wat ek het is my looks en my talent. En 'n brein en 'n maag. En so jy meng dit nou baie baie goed en dan op die stadium vra ek vir Peer om die oond nou al op 180 grade te sit. So wat jy dan doen is, jy neem hierdie maalvleismengsel en jy smeer dit soos of jy druk dit soos 'n broodjie in 'n pannetjie wat jy vooraf voorberei. Peer, jy kan daai bak vir ons nou al weer wegvat. Joh, hy werk hard hier vanmôre. Ek gaan hom beloon met 'n lekker kosblik. So nou, sien julle, ek shape dit, soos hulle sal sê, ek vorm dit soos 'n lap en dan druk jy dit in die oond op 180 grade. Nou Peer, almal ken hulle oond die beste. Wat jy nodig het is om in twee stappe nou hierdie ding te maak werk. Baie dankie, Peer. 180 grade en jy ken jou oond die beste. Waarna ons nou op soek is, is karamellisering van die maalvleis. So sien jy hier, het dit begin karameliseer. Hierdie is die halfpad stap wat ek en jy nou so 'n bietjie 'n vooruit gewerk het. Bruinerigheidjie. 'n Bruinerigheidjie. Nou wat is nou nodig om die eindproduk so sappig en so lekker te maak soos daai? Jy moet 'n sous maak. Weer eens maklik, jy gebruik 'n 3/4 koppie tomatiesous. Jy sit so 'n bietjie asyn by. Die magic Jy ingredient. sien, daai heerlike speserye waaroor ek altyd vir jou van vertel wat ek so mal is, en 2 eetlepels bruin suiker. Weet jy hoekom bruinsuiker? Vir daai basting sous soetigheid. Aha. En karamellisering. Mense, Das sy. Peer moet eintlik sy eie kombuissegment hê. Wat sou Nee, julle ek het sê? Nee, ek werk goed saam met mense wat slim is. Nee, dit vat twee van ons. So nou sit jy hierdie sous oor, want hierdie is waar die geur nou inkom en ook waar dit help vir karamellisering en om daai moistness te sit. So we gaan dit nou terug na die oond toe. Peer werk weer eens baie hard en dan as dit nou uitkom uit die oond uit, nadat dit so lekker gekaramelliseer het. Dit kan nou in jou oond, gaan jy self bepaal, maar dit kan so 'n goeie 30 minute vat. Hou hom dop. Karamellisering is baie baie belangrik. En dan as hy uitkom, laat hom so 'n bietjie set. Sien jy, hy het nou al 'n bietjie geset, 'n persoonlikheid Laat hom stuk gekry. Nou, berei jy broodjies voor vir jou kosblikke. Nasmaak. Nasmaak, Peer. Nou wat jy doen, is jy sny hierdie broodjie. Nou die lekker ding van hierdie is Op is jou vinger, op is jou vinger. Nee, dis nie so warm nou nie, dis heel alright. Jy moet nie afsny nie. Ek sal hom afkry vandag by die werk. Ekstra proteïen in die broodjie sit nie. So, wat jy dan doen, is jy sny jou vleis en dan in die porsie grootte wat jy van hou. Nou Carlo se kosblik en jou kosblik vir jou betaling gaan nou vandag 'n broodrolletjie wees en dan hierdie vleisbroodjie wat ek nou so toemaak. Nou kan jy hom rooster. Ek weet natuurlik as jy nou werk toe gaan, het jy dalk nie 'n rooster by die werk nie en die kinders by die skool. Kyk hoe lekker geniet hy dit nou al. Ek moet strek so lank, daai is 'n brood. Ah. Gaan jy dan vat en jy kan hom rooster en dan laaste vat jy jou kosblik net soos jy wil. By my sal daar nou altyd mos nou 'n ou pink hartjie of 'n dingetjie wees en tuisgemaakte koekies. Wat dink jy daarvan? Ek dink hierdie kosblik is nie vir toemaak nie. Ek dink ook iets. Nee, hierdie kosblik gaan jy koop in jou werktas sit. Jou purchase orders in papier gaan bietjie sleg lyk hierna, maar. Hy kom in die tas net so. Net so, maar wat dan gebeur, is dan sny jy nou hierdie lekker vleisbroodjie. Sien jy, my hande is tot vol tomatiesous. Kyk hierdie heerlike, pragtige broodjie wat ek en jy saam gemaak het. Jy weet natuurlik, as jou kind op skool is, nê, kan 'n mens ander kinders se huiswerk koop met so 'n toebroodjie. Ja, dis fyn. Of jou tas te dra. Uit persoonlike Of so. ervaring kan ek dit vir jou sê. Okay. Ek kan ander mense se huiswerk gekoop het met sulke broodjies. Peer, ek is so bly. So wat jy dan doen, pak jou broodjie in, deel hom uit, gee dit vir iemand, sit ietsie wat jy tuis gemaak het. Hier is nou sommer 'n cake pop. Ek gaan nou die stokkie uithaal. Gebruik 'n boor, maak 'n gat in die deksel. Sit hom binne-in. Sny 'n hartjie vir liefde. Hoe mooi is dit gedoen? Sny jou komkommer interessant. Maak jou kosblik net 'n bietjie meer vol liefde, want daai mens in jou lewe of daai persoon gaan weet vandag, al is dit hoe swaar by die werk, Ek of gaan hoe twyfel maklik. oor jou liefde hier, want daar's komkommer in. Ek weet nie. Ai, jy, dit lyk my nie. Skryf 'n briefie en gee dit vir jou geliefde. En as jy nou nog wil, kry 'n mooi kossakkie om dit in te sit. En druk dit nou natuurlik vol ander tuisgemaakte lekkerhede, Peer. Dink jy iemand sal dit kan geniet? Ek wil jou kind wees en dan skool toe gaan. Dit lyk baie lekker. Ek is natuurlik 'n bloedsuiker en alles probleme en ek sal nooit ophou eet nie, want dit gaan my myn ding wees. Maar baie dankie vir jou tyd en moeite, Jacqueline. Is 'n groot plesier, Dit Peer. lyk fantasties. Wat 'n briljante idee. Maak vir jou kind of vir jou geliefde so 'n maalvleis, amper 'n burgerige broodjie besigheid om werk of skool toe te vat. Absoluut. En geniet dit. Nou maar, dames en here, dis van Jacqueline Venter.